Ek het nog oopknip aardig gesoek en so, nêrens aardig gekry, het val plat van die kou en van die skok net maar net. En so 'n paar keer gesteek met die naalde wat niks gehelp het werk nie. Toe hulle my opgetel in die VOL.2 gegooi, hele pad teruggery in die VOL.2. Dit is my net maar bakkies soos jy kan sien, ja. Nou moet jy omtrent so 10 kilos op die sand ry wat maar 'n stamper gehard het, was daai bord, is nie van die gemaklikste nie. En toe nou by die hospitaal aangekom, ja. En ek dink een van die ander wonderwerke was dat ons by die hospitaal aangekom is, waar hulle my vastgestrap het. So ek sê, is maar redelike harde boordjie daai met daai kombersie dan gehelp met warmer te hou. Die ouetjie wat hier links staan met die wetsuit aan, wat hy al vasmaak daar, hy is een van die ouens wat saam met my gery het, en hy is toevallige IA-dokter, en hy het toe daar baie gehelp met dinge check en alles, en so, en hy het my gesê, gaan fine, is ek nie waar nie, toe hy my voete voel en alles, dis net vastbyt en so, ja. So, dat die support ook al daar was van sy kant af is vir my, want daar is niks vir my ander familie of vriende by gewees. Nou, so, ek het nogal comforting gekry in die feit dat hulle by my was. Die een, sy broer wat saam met hom was, hulle twee het van Engeland afgery met 'n VOL.2 hier in Afrika. So, hulle is al 6 maande op die pad gewees in 'n VOL.2, die hele Weskus van Afrika gedoen. En die was toen een van die plekke wat hulle by omgaan. En sy broer het in die ambulans saam met my hospitaal toe gery, hulle het by my hospitaal gesit vir baie lang. Hy het die VOL.2 wat ek geheer het, gaan teruggeef vir my hele kamer opgeruim en mense gebel. So, dit het my baie gehelp actually in die tydperk, en ek het maar 'n paar dae terug ontmoet en so, ja. So, baie nice ouens gewees, ek dink ek. Ja, by die hospitaal toe kom hy daar aan en hulle vra vir jou privaat of staat. Ek het privaat gesê, want ons het veel e-mails op Discovery gestuur voor die tyd, toe sê ons gaan oor see gaan, of tenminste aan Ruby toe. En toe sê hulle, maar hulle doen nie Discovery nie, en ook nie die ambulansmense nie. So jy moes dadelik, wou hulle $18,000 hê vir my om die hospitaal te gaan. En ambulansvrou het net daar geld kom al $3,800 gewees, wat ek al. So ons gaan vandag teken met die kaart en alles. Maar toe moes ek daar nou bel. En sy by haar werk mag sy gaan toe haar foon aan, en haar selfoons gewoonlik in haar handsak en hy is op silent. En ons kan net WhatsApp call doen. En op daai oomblik toe ek al bel, het sy toevallig haar foon uitgehaal en haar foon gekyk, en dis hom uithaal toe bel ek. So dis ook vir my al 'n klein wonderwerk gewees dat sy op daai oomblik na haar foon gekyk het. Ja, en toe het sy baie vinnig dinge uitgesorteer, toe Discovery gesê is reg ingaan. Ja, dis net maar 2 dae in die hospitaal daar gewees, maar wat vir my is in die hospitaal dat hoeveel ouens kom bid vir die mense. Ek weet nou nog nie waar hulle vandaan kom nie. Die eerste aand het daar 'n Wambo swart ou vir my kom bid, hy het ingestap en hy het gesê dat ek moenie hoekom ek wees nie, as gaan regkom. Hy het die besering bestraf daarso, en hy het gesê Jesus naam sal gesond word. Hy het gesê ek moet net met my familie spandeer, ek het vir iets opgetel het wat nie. En dis miskien nog hoekom ek nou vir 3 maande so rustig gehou word. Ek word geforseer miskien nog. Nie dat ek wil nie. Maar ja, het is amazing dat hy net my kom bid aan, hy het net so verskyn nie beskielik agter die gordyn en hy het besiens verdwyn. Wat nogal ongelooflik was. En die volgende dag het daar seker 7 ouens, ek weet nou nog nie hoe hulle daar uitgekom het nie, maar van Camp David kom bid vir my. En dis ouens wat van die myn af gekom het, een uit nog in sy mynklere gekom en kom bid vir 'n mens. En dit is nog ongelooflik geweest die support en ondersteuning van mense wat jy van geen kant af ken nie, wat kom bid het vir mense daarso. So dit was nogal vir my, en die liefde van die Here net so ervaar deur wilsvreemde mense. Die een ou wat vir my gebid het, sê 2 jaar van tevore het hy nog alles gerook en gesnyf wat in die hande gekry het. En hier staan 'n bidder vir hom in die hospitaal, hy het gesê, van 2 jaar terug dit gesê het, hy het gelag heel moontlik. En net hoe hy daar staan en hy het en sy storie vertel het, en die amazing gebed wat hy gedoen het, en so, dit is my eye-opener gewees van, ek dink hoe lief die Here ons regtig het, al voel die mens baie keer op 'n fantastische manier. Maar ja, en toe verder nou ook by die huis, nee, hoeveel mense kom bid in die hospitaal vir mense by die huis en alles. En ja, dit is net ongelooflik geweest om die Here se liefde te voel, denk ek. Ja, en in die hospitaal ook toe nou, om te sien dat sy foto's nou volgens. Daar is maar van die skade wat daar was. Daar's 'n skull-base fracture geweest, baie ligamente in die nek het geweest. Maar dit eers net my nek getoets en op 'n CT scan en daar's nie veel fout nie met die skull-base fracture. Die ou sou my die volgende dag op die kommersiële vlug in 'n rolstoel teruggestuur het huis toe. En toe sê ek vir hom maar daar's iets seer verder af, ek toe die vrou my wetsuit nou verder afknip. Toe sê sy ja, dit lyk van 'n sunburn of 'n rash van die sand of so iets. Maar dit is rooi. Sê van nie, maar dit is nogal seer. En toe vra ek vir 'n CT scan verder af en toe sien jy daai spinous processes of wat ook al dit is, ek weet nou nog nie al die terme lekker nie. Daar's 2 wat heeltemal displaced is en ons 3 wat gefractured word. En toe sê die dokter, is nou daar bo staan sy naam Dr. Patou dink ek. Toe sê hy, dis net 'n wonderwerk, want hy het nog nooit so iets gesien dat daai goed so gefracture is en gebreek is en jou nek nog intact is. Want gewoonlik gaan jou nek eers so daar is baie dikker en sterker as jou nek. So hy het 'n e-mail vir haar gestuur waar hy sê dit is 'n wonderwerk. Was definitief nog 'n purpose op my lewe. Hy sê ek moes nie geleef het of ek moes verlang gestorp maak. So dat daai goed toe nou so gebreek is en die nek is fyn is vir my ook 'n definitief wonderwerk geweest, ja. Ja, jy kan nog 'n punt hê, hè?
Daar's maar van die, miskien nie regtig sien jy met dit wanneer jy kyk vir die skull-base fractures en so. En Kom ons lees net. ja, jy sien dokters so goed die ontdekking miskien al gelees. Jou man is regtig deur genade van bo gesond. Wel pyn en seer en paar kranke en breuke, maar gesond en nie verlam. Nie iets wat ons hier vir hom gedoen het, sy nek is wonderbaarlik gespaar. En mense sê, hulle sien nie meer wonderwerke, wel, hier is een lewendige wonderwerk. Jou man het, glo ek, roep hom op sy lewe, hy is beskerm vir 'n rede. Amazing. Dis die dokter wat hierdie mail ja, so die dokter het sy vir haar gestuur. Ja, nou bose foto van, daar's 'n beter een van hom verder aan, dit van Eli. Dis hy wat my gered het. Hy het in die hospitaal vir my kom kuier en alles. Hy is toevallig in die land gewees vir kompetisies saam met Jory Smith of so iets. En hy was toevallig in die Kaap ook gewees toe kom sê hallo. En ook het hom Eloise was daar gewees en om sy kant van die storie te hoor was ook nogal amazing hoe hy gesê het vir my gekyk en hy het gesien die bord van op en alles en toe hy dadelik gekom het en hy het al van tevore 3 sulke rescues gedoen, C-spine rescues. So hy is definitief die beste ou gewees wat ou kon red en hy het presies geweet wat hy doen daai dag. Ja. So ek dink die ander ding ook is die ouens wat die seepan gesurf het, was pro-surfers. So saam met pro-surfers is daar altyd fotograwe en mense wat saam met hulle ook toe. So toe hierdie ding met Stefan gebeur, was nie net van die foto's wat geneem is nie, maar die coverage wat dit gekry het, want dit is toe die volgende oomblik op die Facebook en is dit op Surf Magazines en hy word gesponsor deur O'Neill, so die O'Neill fotograaf was daar, dit word toe gepublish en al die goed van al die amazing wat ek sê, jy weet hier gebeur hierdie ding, maar die publisiteit rondom wat die Here eintlik hier gedoen het, gaan soveel verder as net wat hier gebeur en wat in die sy direkte omgewing gebeur, maar ook daai wonderwerk, die dokters, die surfers, die mense wat daarso was. En hier is die ding, jy weet, baie van hulle, of meeste van hulle, weet ek nie of hulle eers glo nie, of hulle gelowig is nie, maar God gebruik al die verskillende mense, of hulle nou die Here ken of nie, hy gebruik hulle om deel te vorm van sy amazing wonderwerk en die voorsiening van wat hy vir ons lewens het so. Ja, ek het nou die hand op Eli's Instagram gaan kyk, net so maar net 'n bietjie weer is en so, ek nog goed reg gaan soek nie. En toe sien ek my storie wat daar is, toe 1900 likes al gehad op daai oomblik. En daar was 160 comments gewees en van die comments het van Kelly Slater afgekom en 'n paar ander mense. So ek dink die weet die Kelly Slater is, né? Kelly Slater? Okay, net seker man. En die ouetjie is blykbaar beste vriend met John Florence, ek weet nie of jy weet hy is en my jong ouetjie wat World Champions daar sê reg. So hy sê well connected in Hawaii, sê ek kom kyk, ek net sê dan was hy net by kom bly en alles. Ek dink ons moet so 'n tripie maak, hy sê in Hawaii. Ek moet saam met hom gaan want iemand moet hom sorg. Ja, daar's maar 2 koerantberigte net. Die een was in die Republikein gewees in Namibië, daai beseerde lyfplanryer op bo. En die ander een was in die Weekend August dink ek. Nou dat die ou van Wavescape by my was. Hulle het dan vir my 'n nuwe webwerf georganiseer deur O'Neill. Ja, ek moet sê, dis is 'n classic story. Ek lê saam met Stefan, ek gaan besoek vir hom in die hospitaal. Hy sê, ja, was baie nice geweest, maar ek sal net my webwerf opgesny. En hy's baie ongelukkig nou oor hierdie feit dat hulle sy webwerf opgesny het om bring O'Neill vir hom 'n splinte nuwe webwerf. Nee, nogals 'n baie nice dier. Hy het aan die garage ek sê hom sê as ek hom wil gaan toets op met my saam. Ja, kyk kom miskien al die volgende foto dalk, dis dalk nog iets in die hospitaal, miskien. Ek het daar's my die MRI scans en so. Ek het nooit regtig goed gelees nie, maar toe ek nou deur dit gaan, toe lyk dit nogal redelik erg, ja. Dit is so erg gevoel erg, hè. Maar daar's 'n klomp wat hulle daar sê van skull-base fractures en ligamente en displacements en daar's goed van distractions. So as jy daardie lees dan klink dit nogal redelik ernstig besering. Maar net om te verduidelik in laymanste, wat het alles toe gebeur van jou liggaam eet vir ons verduidelik met jou. Dis hoekom jy die prys ook nog moet dra, né? Ja. Jou ligamente moet nog ons weer erg, ja. Ja, so jou ligamente is af. Ja, jy voer my nek ligamente af, agter is af. Hulle praat van baie soft tissue damage, maar soft tissue is blykbaar 'n redelike algemene term. Dit kan spiere wees en 'n klomp goed. Maar as 'n skull-base fracture in een van die ligamente wat in daai fracture vas is, het die fraktuur afgetrek. En dan sal die spinese prosesse of so iets, dis die knop op hou se rug. 'n Klomp van hulle is gekraak en gebreek en van hulle is displaced. En ja, ek dink dis omtrent dit min of meer. Daar's baie swelling van die kussentjies tussenin en ja, die groot ding is die koord het geknap op 'n plek. En dis waar die pyn in my arms na gekom het en die pyn is nog nie heeltemal weg nie, maar dis baie onbeheerbaar of beheer ten minste. En dis wat tyd wat gaan sê of dit heeltemal gaan regkom om by die koord effens te kry op 'n plek. Ja. Sê gou vir my, jy het my verduidelik, hierdie wat hy op het, is hulle gebruik dit in die Stormtroopers en Star Wars. Gebruik dit ook. Maar waar kry jy hierdie, want dit jy het ook vir my vertel dat jy kry nie hier in Suid-Afrika nie.
Ja, dis kom van Swakop af. In Walvis Bay het hulle net die gewone ambulansprys aangehaal, maar as gevolg van besering moes hulle beter in kry en toe hou van Swakop afgekom en toe kom aan sit ja. So dit van daar gekom. Maar gelukkig, ja, die ou praat ook betaling en alles en ek weet nie regtig hoe ons daar werk met Discovery nie. En hy het gesê nie waar niks vir hom my kredietkaart gegee en Discovery kaart het nooit nog gehoor nie. So weet ek baie dalk sommer verniet gedoen het en dan vra geëis by Discovery gaan wees maar dat is ten minste op die probleem gewees en nog ja. En dit incredible, hulle beste vriende is Louise. Mevrou Discovery. Mevrou Discovery. Sy werk by Discovery so die oomblik toe dit gebeur, toe is Louise op die foon die hele dag omtrent daaroor afgebel om alles net vir dit te organise. Ek meen net kan jy net ons kan sê dis toevallig. Ons kan sê dis toevallig dat hierdie ou wat hom gered het. Ons kan sê dis toevallig dat een van die ouens wat saam met hom was 'n ICHURCH dokter is. Ons kan sê dis toevallig dat die bruis niks is toevallig nie. Al hierdie dinge gebeur presies dat hulle vriende by Discovery werk. So dit by die Here is daar niks seker van toevalligheid nie. God is in beheer. Hy weet presies alles oor dit. Ja. Die laaste ding wat ek kan sê miskien is ek het in die hospitaal gegaan. Ek kon nie regtig televisie kyk nie. Ek was eers in baie klein gewees die skerm en ek het dalk later gevoel so nou TV kyk. En na toe eendag het ek sommer deur die kanale gegaan so rukkie later dis daar 'n 5 channel op en daar's toe 'n preek van Stefan Dreyer of so ek weet nie hom ken nie. En hy praat oor Jonah net en hoe hy sê dat die Hebreëse woord manna is eintlik provide of provision. En 4 keer in die boek Jonah word daai woord gebruik in Hebreëus maar die manna. Maar vir 3 van die 4 keer was dit presies vir Jonah manna geweest, nie? Eerste een was die walvis, God het die walvis provide, dit is beter in Engels. En dis manna geweest, maar in daai oomblik het Jonah beslissend gedink dis manna nie. Hy het in 'n donker gat gesit vir 3 dae. Maar ek dink baie keer is dit nodig die Here moet jou bietjie stil hou in 'n donker plek miskien dalk sit vir 'n rukkie om net weer jou gehoorsaam te kry miskien dalk en te laat dink oor alles en waar jy is en waartoe jy moet gaan. En ek dink die ander ding wat hy toe gesê het is ja die volgende een was die plant geweest wat oor sy kop gegroei het om hom 'n bietjie comfort te gee toe hy buitekant binne vlieg gesit het en weggeloop van die stad af. En toe sien die Here maar die plant is meer distraction vir my fokus meer op die plant as op Nineveh. Dus stuur die Here 'n wurm en die wurm was weer eens ook manna geweest. Maar weer eens het jy nie gedink die wurm is manna nie, want hy het sy comfort kom wegvat. Baie keer raak ou miskien dalk te gemaklik en jy gemaklik en so. En dan moet die Here sekere dinge wegvat deur 'n slegte ding. En nou sien ek dit daai oomblik as 'n goeie ding, nie? Maar as jy later terugkyk en jy vertel nie 'n storie te gaan, dan kan jy miskien dalk sien dat daai eintlik manna was. Alhoewel dit nie so gelyk het nie, want daai ding het jy wel gekry waar die Here jou na toe gestuur het of waar jy wou gehad het. En so die vierde ding wat manna was is die sterk ooste wind wat hy gestuur het. En die wind het sy skuilings vernietig. So toe het hy nie 'n keuse nie, toe moes hy teruggaan na Nineveh toe. En wyde 3 daai goed het hom gekry waar die Here hom eintlik wou gehad het nadat hy weggehardloop het. En miskien is my storie dalk so iets dink ek, waar in die oomblik lyk dit na 'n slegte ding, is 'n donker plek miskien dalk vir 'n rukkie. Maar ek dink soos in Romeine 8:28 sê die Here dat alles in goeie meewerk vir die wat hom liefhet. En dit sluit alles in. Slegte goed, goeie goed, die groot goed soos die walvis of die klein goed soos die wurm. Alles werk in goeie mee op einde van die dag. En ek glo dit is miskien ook wat ek moet leer uit die hele storie uit. En nou moet dit so sien in 'n positiewe lig dink ek. Ja. Dit is so mooi daai waarvan jy praat van die provision en ek weet ek sou sê ek nog vir Stefan Dreyer sonderdag journey en terwyl ek so sit net so luister na hom dan dink ek myself as ek vir Stefan 2 maande terug moet gevra het om bietjie te kom praat net voor mense soos julle of enigiets, he will never in your life hy sal nooit dit gedoen het. And God came and did a lot of things. Nou ons verstaan dat God stuur nie slegte goed in ons pad, maar hy gebruik situasies om ons te bring op 'n plek waar Stefan met soveel gemaak hier kan sit en net 'n storie kan vertel en te praat van God se voorsiening en die verstaan te hê van selfs in 'n donker plek, selfs in 'n negatiewe situasie, God 'n deel van dit is en ons kan God se heerlikheid daardeur aanskou. Dit is presies die getuienis, né? Die getuienis is dit wat Stefan nou net gesê het. Is dat al voel jy soms in die walvis se bek of al voel jy soms dat daar word gesteel van jou of voel jy soms daar word dinge weggeneem van jou. God gebruik daardie dinge en hy verander dit vir 'n getuienis. En ons vertrou ook en ons weet dat hierdie is sal net die begin wees van 'n getuienis en hier's die ding, né? Ons lewens wanneer dit kom by getuig en ons gaan volgende week weer getuig. Dit is baie maklik om te getuig oor wat tyd met ons gebeur het, want dit is jou getuienis. Nie een van ons gaan sê dit het nie gebeur nie, of een van ons gaan sê nee, ek verskil met jou nie, want dit is 'n getuienis. Ons kan verskil oor teologiese goed, ons kan verskil oor 'n klomp goeders, jy weet, ons verskil oor dit, ons verskil oor dit, ons verskil oor, jy weet, teologiese aspekte.
maar oor die getuienis kan jy nooit deel nie. En dis baie keer die getuienis wat God vir ons gee, om ons in die plek te bring waar ons kan met gemak ons storie en die heerlikheid van God kan begin verkondig. En ek seker van soos wat jy, almal van ons hier so sit, almal van ons getuienis. Ek ken van julle nou beter as ander, maar almal van ons, net in die laaste 3 weke van ons lewens, kan ons getuig van wat God ook vir ons gedoen het. En so Stefan, sê nog 'n bietjie wat Ek dink as ou dit sien deur die lens van 'n God wat jou liefhet, dan besef jy dat al die goed eintlik maar ten goeie meewerk om jou op die regte plek te bring. En dat die Here nie besig is om jou te vernietig nie, maar hy red jou. Ja, ek dink dis wat maar nie gebeur is. staan nog foto's. Ek dink dit was dit hoor. Ek dink nie daar is nog veel meer nie. Okay. Hy het net gespeel tot vanaand op sy. Ek kon net gesê ek mag glad nie foto's van anders wys, maar ek dink dit was nodig. Dat die mense verstaan hoe dit werk en so. Dat jy kan sien Dit die in 'n komende brand seisoen. gebeur. Okay, obviously jy dit wys. Ja, en ek het nog my vliegkaartjie terug van Walvisbaai af. Hy is nog beskikbaar vir volgende jaar. So ek dink ek sal miskien ook daai gemaak word dan volgende jaar of so. Ek kan net vertel het van die, ek meen toe dit nou gebeur het, toe sê jy van die see. Vertel ek kan vertel dat jy het my gesê toe dan die aansting weer gaan sê wat ek wil na die tyd. Ja, in die storie wat Ellen van Gaaisen geskryf het, hy is die zigzagse fotograaf. Hy was op vandag daar gewees, vandag met 'n storie op natuurlik. En hy het toe gesê in daai storie wat hy geskryf het, dat die see, na die ongeluk het die see heeltemal flat gegaan. So die branders het ophou breek, was heeltemal stil gewees vir 'n oomblik. En toe sê hy, dis miskien ook 'n sign of respect of wat ek al. Ja, en toe het die ouens 'n bietjie gesit en gedink oor alles en later die dag eers met hoogwater weer begin branders spreek. Ja. Nou, so dalk is dit ook miskien 'n teken. Ja, wel dis wonderwerk op wonderwerk op wonderwerk en dit is net amazing. Dit is vir ons dis vir ons 'n wonderwerk dat Stefan vandag hier by ons kan sit. En met dankbaarheid dat ons elkeen het wat vir Stefan ken en vriende is met hom, dat die Here vir hom hierdie kans gegee het. En ons vertrou en ek wil graag hê dat ons vir Stefan, vir Corneille, die gesin moet bid. Obviously hy is nog in 'n proses van genesing en proses van waar hy moet gaan met rehabilitasie met sy nek en al die dinge. En dat die Here net hierdie ding net spoedig sal laat gebeur en dat hierdie storie, hierdie getuienis en hierdie wonderwerk wat die Here gedoen het, dat dit net ver sal gaan en dat mense se lewens so sal impact vir sy koninkryk en dat mense daardeur bemoedig sal word. So